Shoprite recognizes the vital role that women play in their communities and, as part of their commitment to community development, is always on the lookout for women suppliers to empower. Sarisa Ferreira is a formidable businesswoman who stops at nothing to achieve her goals. Even a cancer diagnosis, followed by a leg amputation at the age of 16, didn't curb Sarisa's drive for success. She defied the odds and secured a place on South Africa's team at the Beijing Paralympics. Daar het ek redelik bietjie van 'n fighting spirit opgetel. En toe het ek op die ou end na dit 'n boertjie ontmoet. En ons is 'n jaar later is ons getroud, heeltemal verlief. En toe kom ek plaas toe en toe die plaas 'n bietjie swaar begin kry, toe ek begin markte soek en Arne het vir my gesê, kom ons kyk of ons nie maar die goed self kan bemark of ietsie. When Checkers fresh produce buyer Janine met Sarisa at a local market, she spotted the potential for a successful partnership. Ons het gesit en besluit watter produkte hulle gaan plant vir ons. Ons het eers begin met aantal hoeveelheid kratte per week en in 2013 ook September het hulle begin lewer aan ons. En toe het ons maar klein begin met wrappertjies en so 'n handwrapper, so 'n klein stoortjie met een kant 'n koelkamer, ander kant 'n koelkamer. So hulle het ons baie goed geleer, dink ek. Sy het vir my gesê, kom ons vat hierdie produk, ons soek hom so. So elke stapie het hulle ons aan die hand gevat en vir ons gewys presies wat hulle wil hê. Initially, Sarisa employed six women from her local community. As her business expanded, she was able to touch the lives of many more women through training, mentoring, and job creation. 4 years down the line, Sarisa now employs 100 women permanently and 50 women part-time. Ek het begin 2012. Dit is my eerste job gewees. Nooit gewerk nie, matriek klaar gemaak. Sarasa het my gestuur op verskillende trainings, health and safety, office admin, computer science actually. Dit ook, sy het my gestuur vir dit so. En op die oomblik is ek 'n lynbestuurder, maar ja, ek dink nie dis waar dit gaan bly nie. Ek wil. Ek moet actually my opwerk en goed soos hy. Is my van, dis waarom ek nou nog hier so is, want ek geniet die werk en al daai. Areli Veg started by delivering two crates of fresh produce per day. Through the partnership with Checkers, Sarisa was able to diversify and expand her output to a large variety of fruit and vegetables. She now delivers 20 crates per product per day, once again exceeding all expectations. Dit is wonderlik, want jy is lekker om by 'n boer te kom sit en 'n afspraak te hê en sien die boer het gegroei. En jy kan syfers praat en probeer laat dit nog meer groei en meer groei. Hulle het ons plaas so verander dat ons het nog 'n plaas kon gaan bykoop en nou verskaf ons nog ander produkte soos guavas en goed. En ag, ek is trots op die plek en vir my is dit die amazingste om daar in daai winkel jou produkte sien. En ek dink wat ons verskil, 'n vroumens kyk maar anders na 'n ding. Mooi is mos mooi. So as jy in ons pakhuis instap en na ons produkte kyk, hy moet mooi wees en dit verkoop. So ons is bietjie voor ons kompetisie, want 'n girl wil mos altyd wen. En die waarde toevoeging tot ons besigheid, die verhouding wat hulle met ons het en ek voel hulle kyk na ons. Ja, so dit is amazing. Ek love hulle. Because we care about women in our local communities, Shoprite Checkers takes hands with entrepreneurs like Sarisa and helps them grow successful and sustainable businesses.